Goeiemôre, welkom by die Bulletin weer eens. Ons is in Bethal by Afgri. En jy sal mooi hoor ek sê Afgri. En by my is Tommy de Lange, hy is die besturende direkteur van Afgri Handel. Ek en jy het net nou het ons die Engels gepraat, nou is ek nie by nie. Goeiemôre, Tommy. Goeiemôre. En vertel vir my, kom ons begin by die ding. Ek het nou gesê Afgri. Maar hierdie was eintlik Hinterland. OK. Hoekom is ons terug by Afgri? Want dit is eintlik die groot ding van vandag, as ek dit nie mis het nie. Dis reg. So hoekom is ons terug by Afgri? So gesamentlik het die twee aandeelhouers van Hinterland besluit om 'n ontbondeling te bewerkstellig en vanaf 1 Oktober het Afgri besluit om besigheid te doen onder Afgri Landboudienste, maar hierdie besigheid as handel beter bekend as Afgri Handel. En ja, ons is opgewonde vir wat vir ons voorlê. Wel, ek het nou met 'n paar mense buite gepraat en soos my vrou nou vir jou gesê het, ons is bly die Afgri die naam is daar. Hinterland was 'n lekker naam. Maar ek en jy het nou gepraat, Hinterland was my so, dis ons net 'n winkel. Jy weet, julle het 'n bietjie 'n ander plan nou weer met die OTK tipe idee. Vertel ons bietjie meer daaroor. Waartoe beweeg julle? Wat goed is vir die boere natuurlik. Dis Dis eintlik reg. wat ek wil sê. Eerstens, ons groot fokus, ons primêre doel is om diens aan ons boere te gee. Ons moet seker maak met ons verskeidenheid kwaliteit produkreeks dat dit tydig beskikbaar is, natuurlik teen die regte prys, en daarna ons naverkoopediens. Ons naverkoopediens is vir ons iets wat vir ons baie belangrik is. Tesame met dit gaan die verhouding met ons klante. Ons het baie sterk verhouding met ons klante en ons wil ook ons verhoudinge gaan beter maak daar buite. Die ding wat altyd lekker was van die ou model, en hoekom ek dit sê, is ek het met Dion gepraat net nou daaroor. Die ou model by die OTK gedeelte nog was nog altyd lekker, want die boer het gekom en hy was deel van hierdie. En Dion het miskien uit sy beurt uit gepraat, maar hy het gesê julle beweeg terug na daai model waar julle 'n goeie verhouding met die boere wil bou. Dit is reg so, né? Dis reg, 100% reg. Ek dink meeste van ons klante ken dit nog steeds as 'n koöperasie. As 'n mens hulle sal kontak en vra waar het jy die produk gekoop, sal hy verwys na die koöperasie en ons almal wat lank in landbou is, nê, nee, het vir die koöperasie gewerk en ons wil tog daai koöperasie gevoel van ons winkels weer terugbring en vir almal daai bewustheid te gee van ons is terug om besigheid te doen. Wat hou die nuwe manier, julle nuwe model in vir landbou, veral hier op die Hoëveld? Want ek meen, Bethal is 'n boeregemeenskap. As jy na 'n kaart kyk, net vir interessantheid, dan Bethal is altyd groter as Secunda, alhoewel Secunda drie keer groter as Bethal. Maar hier kom al hierdie paaie bymekaar en die gemeenskap hier is 'n baie belangrike deel van die ou Transvaal area. Die Afgri model, hoe gaan hy voordeel wees vir of hoe gaan die ouens, die boere baat vind daarbey, as ek dit so kan stel? Ek dink wat belangrik is, is nee, ons moet terugploeg in die gemeenskap. Ons het 33 winkels in vier provinsies en nie net Bethal self nie, maar elke Afgri handelswinkel moet op die uiteinde betrokke wees in die gemeenskap, terugploeg, teruggee en ook vir ons klante wys ons is bereid om volhoubaarheid vir hulle natuurlik te bewerkstellig. En ons het nou lekker die deur geloop. Hierdie is eintlik die one-stop shop vir 'n boer. Ons het net nou ook gesê ons wil hê mense moet, as hulle dink aan sekere produkte, moet hulle hiernatoe kom. En ek weet ons het op 'n stadium gaan kyk vir 'n, wat kos 'n klein John Deere trekkertjie vir 'n grasperk. En die eerste ding wat by ons opgekom het, is kom hiernatoe. En dis die ding wat jy weer wil terugkry. Laat 'n ou dit Afgri op sy naam, jy weet, die eerste naam op sy tong is. So dis is 100% reg. Hierdie is verseker vir ons 'n een-stop diens. As 'n mens hiernatoe kom, het ons 'n groot produkreeks in ons handel wat ons beskikbaar kan stel. Alles van insette wat insluit kunsmis, chemie, saad, natuurlik ook brandstof, en dan het ons 'n klomp lyne wat ons binne die winkel het, doen dit jouself produkte, as ook 'n groot kategorie by ons is veevoere en veemedisyne. Maar aan die oomblik as jy hier by ons handelswinkel is, is jy ook by Afgri Toerusting, beter bekend rondom John Deere en natuurlik ons finansiering, ons versekering wat hier sit. So op die uiteinde van die dag is dit letterlik 'n een-stop. As jy hier is, kan 'n mens jou besigheid doen, jy kan almal sien en ons verkies dit so. Toe ek hier ingekom het, was dit baie lekker, want daar het hierdie blou vlae die hele wêreld vol gestaan. Afgri, Afgri, Afgri. En dit was, ek moet sê, dit was vir ons nogal lekker om weer terug te kom by die naam Afgri. Alhoewel die Hinterland was my lekker naam. Maar vir daai wat nie weet nie, John Deere is groen, hoor. So, ons sal moet liewers weer terug. Maar groen net met ons is nou op die lente, is eintlik 'n uitstekende tyd om iets te sê van John Deere, want dit is groen. En as jy om die winkel kyk, ek dink hulle kan sien hier's groen. Jy weet, so is baie lekker. Dit pas in. Jy weet, ons moet net die blou streep ook weer terugkry. Dis waar. Ek kan hom onopwonde sê ons is dan nou reg net voor die plantseisoen. Met 'n bietjie reën wat al geval het, is ons baie dankbaar daarvoor. En ek wens ook ons klante natuurlik alle seën toe met die komende plantseisoen. Ek dink ons almal sien uit vir wat vir ons wag hierdie nuwe seisoen en vir hulle almal sterkte. Ek wil op 'n persoonlike noot afsluit. Jy's 'n ou Bettaler. Nou, die ou Bettaler sal jou seker herken, maar ek dink nie almal weet jy's 'n ou Bettaler nie. En dis vir jou lekker om, jy het vir my net nou gesê het soos 'n reunie, en terwyl ek met jou praat, kom die mense in en sê jou lanklaas gesien en so aan. So dis vir jou lekker om terug te wees. Dis waar, ja. Ek het skool gegaan hier. Ek is gebore eintlik hier, skool gegaan hier en natuurlik ook my loopbaan by OTK begin en 14 jaar vir hulle gewerk en toe het ek so 'n bietjie weggebreek en Jy's nou terug. Nou is ek terug, baie bly om terug te wees. Maar so ook my ouers en my oupa en oumas was almal Bettalers gewees en dit is vir my vandag 'n groot voorreg om hier in Bettal te staan. Partykeer voel dit so 'n bietjie of dit iets wat emosioneel is, maar dit wys vir mense, as ek die Engelse woord kan gebruik, is so back to your roots. Ja. Hoorie, baie dankie. Dankie dat jy met die Bulletin gesels het. Ons gaan hierdie ding bietjie later opsit. Dankie dat julle kyk na die Bulletin. Ons hoop ons sien julle in die Afgri winkel gereeld. Ons sal ook kom kyk of die mense kom. En ons hoop ons sien julle weer. Baie